Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings hierdie week. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek is Gys Vermeulen van ons Oosrand Lewensentrum gemeente en hierdie week praat ons oor hoe om God se stem te herken. Hoe kan ek God se stem meer duidelik, meer gereeld hoor in my lewe? Ek lees vir jou 'n gedeelte in Johannes 7 vers 17. Kom ons lees dit saam. As iemand gewillig is om die wil van God te doen, sal hy weet of hierdie leer van God afkom en of ek uit my eie praat. Ek dink 'n kritiese bestanddeel om God se stem te hoor, en dalk meer gereeld te hoor, duideliker te hoor in jou lewe, is 'n bereidwilligheid om sy wil te doen. Ek moet gewillig wees en as die Here met my praat, moet ek sê, ja Here, ek hoor en ek sal doen wat U vir my sê. Dit is baie moeilik om die stem van die Here te onderskei as jy nie gewillig is om te doen wat die Here vir jou sê nie. Ek dink die Here kies ook om met mense te praat en meer gereeld te praat wat hy weet gewillig is om te doen wat hy sê. Ons moet 'n bereidwilligheid ontwikkel om te sê, Here, ek sal doen wat u sê, want onthou partymal kom die Here na ons toe en hy vra iets vir ons, hy sê iets vir ons wat moeilik is. En ons moet bereidwillig dan wees om te sê, Here, ek sal dit doen. Ek sal gehoorsaam wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u stem. Dankie dat u met ons praat. Dankie dat u met ons 'n verhouding wil hê. En ek wil bid dat u ons meer bereidwillig sal maak, dat u ons gewillig sal maak, 'n gewillige hart sal gee wat sal sê, Here, praat, ek luister, ek sal doen. En as u met my praat en u kom partymal dalk selfs met moeilike opdragte na my toe, dat ek sal sê, Here, ek is gewillig en ek sal dit gehoorsaam uitvoer in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Geniet die res van jou dag. Sien weer.